Ek dink die Springbok afrigter Alistair Coetzee sal eers erken dat sy span dalk nie die beste nie die beste span in die eerste helfte was nie. Australië het die meeste ambisie op die aanval en hulle lyk of hulle groot bedreiging kan inhou. Die groot vraag is natuurlik wat gaan die Aussies doen as hulle longe begin brand by die hoofveld druk, die hoofveld lig wat 'n faktor gaan wees. Die Springbokke het goed gedoen om voor rustyd of om teen rustyd voor te kom, maar die wedstryd is nog lank nie gewen nie. Dis in die weegskaal.